Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking. Nou ons is hierdie hele week besig om te praat hoe die Here my, jou, gewone mense kan gebruik in alles wat ons doen, in al ons omstandighede. En een van die maniere hoe die Here ons baie kan gebruik en die meeste kan gebruik, is amper net in die getuienis wat ons na buite toe uitdra. Die manier hoe ons met mekaar werk, die manier hoe ons oor mekaar praat, die manier hoe ons situasies hanteer. Hoor wat skryf Paulus aan Timoteus, 'n jong man in die gemeente in 2 Timoteus 2:24. Hy sê: "Die Here se diensknegte moenie twis nie, maar moet goedgesind teenoor almal wees. Hulle moet bekwaam wees om mense doeltreffend te onderrig en geduldig te wees met moeilike mense. Hulle moet die wat die waarheid teenstaan, sagmoedig onderrig. Miskien sal God daardie mense se harte verander en sal hulle die waarheid leer ken." Nou ek dink hierdie is seker in kerk van die moeilikste versies wat daar is. Weet jy hoekom sê ek so? Want sodra het oor ons godsdienst gaan, ons verhouding met die Here, dan raak mense baie passievol. Ek bedoel, dis soos, kom ons try oor rugby, nee. Is dit nou die Lions, die Sharks, of die WP, of die Bulle? Dis iets waaroor die Afrikaner passievol is. Net so is hy passievol oor sy verhouding met die Here, sy godsdienst baie keer. En sodra ons passievol oor iets raak, dan begin ons in dwaasheid op te tree. Ek kan in my gedagtes teruggaan na honderde kerkraadsvergaderings wat uitbreek in 'n getwis en 'n bekleierery omdat mense passievol is oor wat is reg, wat is verkeerd, wat wil God hê moet ons doen. Ek bedoel, die mensdom was al bereid om die grootste oorlog aan te pak in die naam van God. En gesê, God stuur my om te beklei, God stuur my om te veg. Paulus skryf aan Timoteus, pas op daarvoor. Daar's iets van 'n geduldigheid, daar's iets van 'n bekwaamheid. Met ander woorde, as jy goed aanspreek, spreek dit bekwaam aan, spreek dit geduldig aan. Hy gebruik woorde soos spreek dit sagmoedig aan. En ek dink dis 'n uitdaging vir almal van ons wat lief is vir kerk, lief is vir mense, wat passievol oor die lewe is. Dis 'n uitdaging vir almal van ons om te sê, hoe spreek ek goed aan? Hoe hanteer ek valshede, onwaarhede, foute, sonde? Doen ek dit so aggressief dat ek eintlik maar my getuienis weggooi? Doen ek dit so aggressief dat daar nie 'n kans is dat die Here 'n persoon se hart kan verander nie? So hier is 'n uitdaging vir almal van ons. Hoe lyk die twis in jou familie? Hoe lyk die twis in jou lewe? Kan mense wat om jou leef sien, jy doen dit geduldig, sagmoedig, bekwaam en met versigtigheid, sodat die Here kan ingryp en in 'n saak iemand se hart verander? Kom ons bid saam vir hierdie wysheid in hoe ons verhoudings hanteer. Hemelse Vader, ons almal sit met die uitdagings van hoe hanteer ek hierdie verhoudings? Hoe hanteer ek mense wat anders as ek is? Here, en ek wil nou bid dat U vir U kerk, vir ons, vir elke een, vir elke diensneg die vermoë sal gee om 'n situasie meer bekwaam, meer wys, meer geduldig, meer sagmoedig te hanteer. En Here, kom gebruik daai situasie om harte te verander. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.